Goeiedag geliefdes, weer 'n tyd om saam met die Here in gebed te kan wees, 'n gebedsuur en saam met hom te kan wandel. Maar voor ons begin, kom ons open met 'n gebed. Ons dierbare, kosbare Vader in die hemel, wat 'n voorreg is dit om weer in U woord te kan wees en op ons knieë te kan wees en met U te kan kommunikeer. Here, wees met ons in hierdie openingsuur van saam met U te kan gesels en ons harte te kan uitstort tot eer en verheerliking van U heilige naam. So bid ons. Amen. Ek wil vandag praat oor die voorreg van gebed. In Hebreërs 4 vers 16 sê dit, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. As ons werklik die krag van gebed verstaan het, sou ons nooit van ons knieë af wou opstaan nie. Dis hoekom God vir ons sê om sonder ophou te bid. En dis hoekom gebed nie net beperk is tot ons gebedskamer, ons knieë, ons amens nie. Uiteindelik eindig amen nie ons gebed nie. Dit is 'n siel van geloof wat op ons gebed geplaas word. Dit is so. So moet dit wees. Om sonder ophou te bid is om voortdurend gesprek en gemeenskap met ons Here te wees. Dit is in hierdie plek van gebed dat ons van ons vrede en ons krag vind, ons rigting, ons leiding, ons sterkte en ons troos, ons doel en ons oortuiging, ons rus en ons werk, ons oorgawe en ons oorwinning, ons hart en die hart van ons God vind. Dit is in hierdie plek van gebed waar God begin werk in ons en deur ons. Dit is in hierdie plek van gebed waar die hemel die aarde ontmoet en die aarde vir altyd verander. Om te kan bid, wat 'n eer, wat 'n voorreg, wat 'n plig, wat 'n absolute noodsaaklikheid. Mag ons mense van gebed wees. Mag ons sonder ophou bid. Mag ons nou begin en nooit ophou nie. Amen. En ek wil graag vir u noem om gedurig in jou gedagtes met God te kan kommunikeer. Is een van die blywendste, uitvoerende kommunikasie met ons hemelse Vader. Ons moet met hom kommunikeer, soos wat ons met ons medebroers en susters kommunikeer. Ja, ons weet hy is nie by ons nie, maar hy is in ons. Hy loop saam met ons die pad. As ons sy kinders is, loop hy saam met ons die pad. Kom ons sluit af met gebed. Baie dankie ons hemelse Vader vir die wonderlike voorreg om met vertroue na u troon van genade te kan gaan en dat u ons altyd hoor en verhoor. So bid ons tot eer en verheerliking van u heilige naam, Jesus Christus. Amen. 'n voorspoedige en 'n genotvolle en biddende week verder. Totsiens.